die Here ons saam seën op hierdie Sondag as ons sy woord oordink. Ons het net een aankondiging. Onthou asseblief dat ons tweede oplaai bazaar beplan word vir Vrydag die 7de Augustus. En alle bestellings moet asseblief geplaas word voor 12 uur op Maandag die 3de Augustus. Kom ons word nou stil voor die Here met lied 253, die bekende U het die brood gebreek eens by die meer. Breek nou die lewensbrood vir my ook, Heer. Ons vra U nie, Here God, vir wonders en tekens uit die hemel nie. Ons vra U vir U aanwesigheid hier in ons midde. Ons vra vir die vuur van U Gees, wat vir ons lig en warmte bring, wat ons beweeg en besiel. Ons vra vir die liefde van U Seun, wat ons wys en leer hoe U omgee vir mense. Wanneer ons nou U woord gaan lees, Here, is ons gebed dat U in ons lewe sal inbreek, dat U ons tot nuwe lewe sal wek. Breek nou die lewensbrood vir my ook, Heer, in Jesus naam. Amen. Kom ons loof nou die Here met die pragtige loflied, lied 202, vers 1 en 3. Vanaf vers 1 tot 9. Net voordat ons dit saam lees, so ter inleiding, die boek Joshua vertel vir ons die geskiedenis van die volk van Israel. Vanaf die dood van Moses, reg deur die verowering van die beloofde land Kanaan, tot by die sterwe van Joshua. En die verowering van Kanaan het plaasgevind waarskynlik rondom die jaar 1240 voor Christus. Dit wil sê, hierdie gebeure het ongeveer 3200 jaar gelede plaasgevind. Kom ons lees Joshua 1 vanaf vers 1. Na die dood van Moses, die
dienaar van die Here, het die Here vir Joshua, seun van Nun en assistent van Moses, gesê: Moses, my dienaar, is dood. Maak jy nou gereed en trek deur die Jordaanrivier, jy en hierdie hele volk. Ga na die land toe wat ek aan hulle, die Israeliete, gee. Soos ek vir Moses gesê het, gee ek aan julle elke plek waar julle kom. Van die woestyn af en van die Libanon af tot aan die groot rivier, die Eufraat, die hele gebied van die Hetiete tot aan die groot see in die weste. Alles sal julle woongebied wees. Solank jy lewe, sal niemand bestand wees teen jou nie. Soos ek by Moses was, so sal ek by jou wees. Ek sal jou nie in die steek laat en jou nie verlaat nie. Wees sterk, wees vasberade, want jy moet hierdie volk die land in besit laat neem, wat ek met 'n eed aan hulle voorvaders beloof het. Wees veral sterk en baie vasberade in die uitvoering van die wet, wat my dienaar Moses jou beveel het. Moet daarvan nie links of regs afwyk nie. Dan sal jy voorspoedig wees, waar jy ook al gaan. Hierdie wetboek moet die rigsnoer wees vir alles wat jy sê. Oordink dit dag en nag en sorg dat jy alles uitvoer wat daarin geskryf staan. Dan sal jy slaag in wat jy moet doen. Jy sal voorspoedig wees. Ek self gee jou die opdrag. Wees sterk, wees vasberade. Moenie skrik nie, moenie bang wees nie, want ek, die Here jou God, is by jou oral waar jy gaan. Ek wil graag herhaal as teksvers, vers 9, waar die Here sê, ek self gee jou die opdrag. Wees sterk, wees vasberade. Moenie skrik nie, moenie bang wees nie, want ek, die Here jou God, is by jou oral waar jy gaan. Deur die jare heen het hierdie vers vir my een van die wonderlikste beloftes in die hele Bybel gebly, waaraan ons as kinders van die Here kan vashou. Wat 'n wonderlike belofte. Die Here is by jou oral waar jy gaan. Die Here is verseker ook by ons elkeen in hierdie grendeltyd. As jy vinnig by die winkels moet uitkom om inkopies te gaan doen. As jy moet gaan om jou te laat toets vir die virus. As jy eensaam voel omdat niemand by jou kan uitkom of kuier. Ek, die Here jou God, is by jou oral waar jy gaan. Ons het hier in Joshua 1 gelees dat die volk Israel 'n krisistyd beleef het. Hulle leier, Moses, het gesterf. Moses was 'n charismatiese figuur vir hulle. Hy was vir hulle veel meer as net 'n leier. Hy was 'n profeet. Hy was hulle middelaar, hulle voorspraak by die Here. Moses se dood was voorwaar vir die volk 'n ramp. Hoe sou hulle kon voortgaan sonder hom? Dan lees ons in vers 1 dat die Here met Joshua praat en hom roep om die volk verder te lei. En so voorsien die Here in die volk se nood. Ook in hierdie krisistyd vir hulle, bly die Here getrou. Agter die volk het 'n lang pad van swaar kry gelê. Egipte met sy slawerny, die tog deur die Rooi See, 40 jaar se rondswerf in die woestyn. En uiteindelik het die beloofde land nou voor hulle gelê.
Tog lees ons nie in hierdie gedeelte van blydskap nie. Nee, daar is hier eerder die ondertoon van besorgdheid. Ons lees in hierdie verse 3 maal, wees sterk, wees vasberade. Vers 6, vers 7 en vers 9. So 'n halwe gespannendheid. Hoekom? Die volk het wel by die punt van die vervulling van die belofte van die beloofde land gekom, maar hulle was nog nie by die einde van die pad. Hulle moes nog oor die Jordaan kom. Hulle moes nog die land beset. Selfs op hierdie laat stadium kon daar nog iets verkeerd loop. Die krisis was nog nie verby vir die volk nie. Daar was nog gevaar. Maar nou moet ons mooi daarop let. Die gevaar het nie gelê by die vyande van Israel. En natuurlik ook nie by die Here nie. Die eintlike gevaar was die volk se dreigende klein geloof. Hulle moes bly glo. Hulle moes bly vertrou. Hulle moes bly sterk wees. En daarom sê die Here so duidelik vir hulle: wees sterk, wees vasberade. En die Here kom sê dieselfde aan my en jou in hierdie grendeltyd wat ons belewe. Moenie mismoedig word, moenie moed opgee nie. Hy sê, wees sterk, wees vasberade, moenie skrik nie, moenie bang wees nie, want ek, die Here jou God, is by jou, oral waar jy gaan. Moet as gelowige nie bang wees vir die onsekerheid oor die res van die jaar nie. Moenie bang wees vir die onbekende wat voor lê nie. Nee, hou vas aan die Here se belofte. En wat 'n wonderlike belofte is dit nie. Die Here is by jou oral waar jy gaan. Die Here sal jou nie alleen los in die res van 2020. Hy sal by jou bly. Hy sal die pad saam met jou bly loop. En daarom hoef ons nie bang te wees vir die onbekende wat op ons wag nie. In Matteus 28 vers 20 vind ons die ekwivalent van hierdie belofte in Josua 1 vers 9. Matteus 28 vers 20 sê Jesus, en onthou, ek is by julle tot aan die einde, die volëinding van die wêreld. Jesus beloof vir ons, ek is by julle. Jy kan maar 'n sig van verligting slaak. Die Here is by jou, oral waar jy gaan. Al wat die Here van ons vra, is dat ons hom moet bly vertrou, dat ons in hom moet bly glo. Hy self gee aan ons elkeen die opdrag in hierdie vreemde, onseker tyd waarin ons lewe. Vers 9, wees sterk, wees vasberade, moenie skrik nie, moenie bang wees nie, want ek, die Here jou God, is by jou, oral waar jy gaan. Amen. Kom ons bid saam. Here, baie dankie vir hierdie wonderlike belofte in u woord. 'n Belofte wat verseker ook geld vir hierdie onseker grendeltyd waarin ons lewe. Ons hoef nie bang te wees nie, want u is met ons oral waar ons gaan. Help vir ons elkeen deur u Gees om op u te bly vertrou,
U ons vaste rots wat vir ewig staan. Ons wil spesiaal elkeen aan U opdra wat siek is, elkeen wat hartseer is, elkeen wat eensaam is, elkeen wat moedeloos is. Dankie dat ons kan weet, Here, U bly vir elkeen 'n rots om aan vas te hou, 'n rots wat vir ewig staan. Amen. Ons slotlied is lied 508, die 2 verse, vaste rots op wie ek bou, een op wie ek kan vertrou. Ontvang nou die seën van die Here en gaan die nuwe week met sy vrede binne. Die genade van ons Here Jesus Christus, wat by jou is, waar jy ook al gaan, en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met jou wees